Right, so. Innoverendheid hou nooit op nie. Veral nie hier by Bokkie nie, nê. Nee. Kyk hoe rustig sit daai man daar tussen. Teen hy. Ek noem dit 'n kapper dis, hulle noem dit 'n cross tiller. Okay. Wat vir 'n masjien is hierdie? Baie uniek, innoverend. Kyk gou 'n bietjie hierso. Jy sit hom lekker rustig so op 'n Vrydagmiddag. Ja, ons is klaar. Weet jy, dit was 'n lang week. Ja, maar baie dankie vir almal wat by ons stalletjie was. Dit was absoluut fenomenaal. En die terugvoering, ek gedink my maar Mary gaan dalk afgeskop word want 'n oom vir my sê, hoor jy, sy trekker het in twee geknak hoe hard die inline rippers trek, maar Andre, die terugvoering was pyk, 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 pyk. En jy weet, dis die tipe van goed wat jy wil hoor, want ek weet julle sit julle hart en siel in hierdie goeders in, dag en nag. Ek meen, julle tot die fabriek, julle slaap tot by die fabriek. Julle is Elon Musk, Ja, nee. jy weet self net op die draai, letterlik. Sê vir my onder jou, nee. 'n Kapper dus of 'n cross tiller, nee. Ja. Verduidelik my, waarmee is julle besig? Man, Andre, jy weet nou so 20, ek kan nie meer, so 2017, 2018 het hierdie Europeërs, Vaderstad, begin met hierdie bar. So dit is soos 'n tipe van 'n kapmoerbar wat hulle, ons sien dit nou begin in Suid-Afrika inkom. Het hulle gelaunch en ons het gedink, jee, maar dis eintlik 'n baie oulike idee. Daai stadium was dit baie nuut in die bedryf en ek het weekends daaroor gepraat en onthou ons ingenieursbasis in Suid-Afrika is kleiner. Jy moet 'n snaakse plan maak om iets soortgelyk te doen. 2020 het Wieke so wiel ontwerp. Ek dink 2021 het hy hom gebou. En weet jy wat soos die lewe gaan, jy pak hom aan 'n rak, jy sit hom nie eens op nie, jy pak hom aan 'n rak, jy bære dit en jy vergeet. En laas jaar, jy weet, dit was een van die gesprekke wat ons gehad het rondom die inline rippers, hierdie minbewerking, los jou materiaal bo, want saam met die inline rippers, dis daai hele bewarings bewerking wat ons nou het. Jy weet, daai herlewing van jou grond, ons draai dit nie meer so kwaai aggressief om nie. En toe het ek en hy so 'n bietjie 'n gesprek gehad oor hoe kan ons dit doen. Toe is dit nou weer, ja, maar wat van daai plan wat ons gespraat het oor in 2020 om dit so om te doen. En ons gou een met mekaar gesit, ongelukkig was ons laat om materiaal of iets te werk. So die eerste sonneblomlande wat ek kon oopkry hierdie jaar, het ek hom ingesteek. En hoe het hy gewerk? Man, daar is niks van die sonneblom oor nie. Dit kan ek vir jou sê. Dis bietjie nat. Hy het gewerk. Hy het my verwagtinge oortref, laat ek dit so stel. So ek is bitter opgewonde om hierdie in die mark te Jy sit. wil hom nou in die mielies inkry, né? Ek wil, dis die eerste ding wat ons kan doen. Ons kan nie wag vir mielies nie. So, jy weet, my bure was daar toe ons getoets en nou stal hulle almal daar stop en dan sal hulle sê, maar dis eintlik wat ek gekort het. Jy weet, daai vlakbewerking, yes, my materiaal is fyn, dis bo, dis nie weg nie. Want ons het ook maar winderosie probleme waar ons is. Ja, en nou sê gou vir my, nee, okay, right, so nou het hy hierdie kapper besigheid aan die bokant, hier voorkant. Ja. Okay, en dan hoëspoed diskottels hier aan die agterkant, maar dit lyk of hulle is nie heeltemal so aggressief soos wat jy gewoonlik het. Nee, hy is teen 'n baie laer hoek. Kom ons met die helfte van ons hoëspoed dishoek, dis 'n 7 grade hoek. Dis amper soos 'n vertical tillage, maar nie heeltemal nie. Nou sny ons ons materiaal so en ons draai dit 'n bietjie, maar ons kan met hierdie raam, want dit is gebaseer op ons groot hoëspoediste raam. So die raamgedeelte loop daar 50, 60 van hierdie masjiene. Dit is beproef, ons weet wat die uitdagings rondom dit is. Maar nou kan ons begin hier tussenin die twee speel. Jy weet, jy kan dubbelkappers gaan, voor en agter, vir 'n baie aggressiewe hierdie bewerking. Jy kan reguit kouters agter, jy kan die kappers voor, jy kan jou kouters voor, kappers agter. Dit is nogal 'n lekker dinamiese speletjie wat 'n boer kan speel om die masjien uit te lê wat hy dink vir sy boerdery gaan pas. Hoekom het julle nie sommer net 'n rolmoerie aan die voorkant gegooi in plaas van om hierdie rigting te gaan? Andre, hierdie is 'n dinamiese eenheid op sy eie. Jy weet, om met 'n rolmoer wat as ek jou reg verstaan, jy weet, 'n drom te doen. Hierdie is 'n dinamiese eie eenheid op sy eie. Hulle beweeg onafhanklik, hulle rotasie verskil, hulle is aggressief, hulle is klein. So hy kap 'n ding dood. Nou een ding wat lekker is van 'n ding wat kap, hoe vinniger hy draai, hoe harder en vinniger kap hy. Jy weet, en dit gee vir jou baie beter bewerking. Nou, ons het die voordeel van die rubbers. So daai skokke op jou stelsel is natuurlik baie minder. Op jou trekker se draagbaar en jou frame, en ek dink net uit 'n koste oogpunt uit op die einde van die dag, want jy het 'n baie swaarder konstruksie seker nodig om daai tipe van goeders te maak werk. Ja, natuurlik. So jy weet, hierdie masjienkie weeg 'n lekker 6 ton amper. Jy weet, dis baie swaar. Jy kan voorstel dat hulle ligter werk. Dit is net omdat jy 12 mm balke gebruik, nee. Ja, maar mens moet dit doen, want mens wil 'n ding aflaai wat werk, jy weet. Okay, so sê gou vir my, en dan ek neem aan die gedagte is dan nou daar in daai boonste gedeelte net jou materiaal in te kry, lekker fyn daar, maar jy het nog steeds genoeg kos vir jou beeste ook. Dit gaan perfek daarvoor werk. Veral as jy nou kom sê reguit kouters agter het, jou materiaal gaan bo lê, jou rollers kom deur, want nou kerf jy sny daai kors ook van jou. Die rollers gaan, hy verkrummel hom so 'n bietjie onder daai materiaal, hy druk hom so klein bietjie vas ook. So jy het altyd nog die voordeel, want die rollers gaan nie weg nie. Die rollers is hier op hierdie masjien. Dit is ook by. Sê my, wat se sizes kry ek hom? Eintlik enige van ons hoëspoed raam kan van hierdie komponente vat. So ons praat van 'n 2 meter alipad tot 'n 10 meter op die oomblik. So ek kan tot dit sleep daarso, of ag 'n 3 punt sleep. Maak nie saak wat ek soek nie, ek kan hom daardeur. Dis standaard eenhede, hulle bou op al ons rame op. Uitstekend. Henry, dankie baie. Baie dankie. Innovasie, nee. Okay. So, as jy jou goed wil inwerk, jy weet daai houe vir son wat hulle uitbak en daai tipe van dinge, daar's vir jou nog 'n opsie. Kom met Bokkie in kontak, linkie bo of hier onder. Dis die van Valsbuis af. Tot volgende keer. Groete.